Weet jy wat is iets wat ek agterkom, né? Ek is vandag by die skool en ek skryf eksamen, né? En ek toe ek klaar met my vraestel is, toe sit ek my pen neer en ek is besig om 'n bietjie met die Here te praat. En toe besef ek iets en ek wou graag dit net met julle deel vandag hierop. Ons is al van lank geleer dat jy voor 'n vraestel moet 'n gebed opsê om vir die Here te vra vir hulp en vir sterkte, vir krag deur die eksamen. En dis goed. Maar wat van aan die einde van die vraestel? As jou vraestel nou klaar is, moet jy nie dan bietjie 'n dankbaarheidsgebed opsê om vir die Here dankie te sê dat hy jou gehelp het deur die eksamen nie? Want dankbaarheid is eintlik baie belangrik volgens 1 Tessalonisense 5 vers 18. Ons moet in alles dankbaar wees. So ek sal sê dis eintlik belangriker om na jou vraestel te sê dankie vir Jesus dat hy vir jou krag gee, as wat jy voor die tyd vir hom vra vir krag. Okay? Ek sê nie dit is verkeerd om voor 'n vraestel te bid nie. Jy moet dit doen, maar moenie net dit doen nie. Dankbaarheid is ook belangrik. Sê ook vir die Here Jesus dankie vir wat hy jou deurgedra het. So ja, ek wil jou aanmoedig vandag, sê 'n bietjie dankie na daai vraestel. Dit sal jou baie goed doen.